oor 'n woordjie wat 'n groot impak in ons lewens het, maar ons nie altyd die konsekwensie en die gevolge van hierdie woordjie verstaan of selfs toepas in ons lewens nie, en dit is alles. Alles het 'n groot impak in my lewe. Nou ek wil 'n bietjie vir by jou hoor, ken jy die storie van die ou weduwee wat by die offerkis en by die tempel geld ingegooi het, waar Jesus ook teenwoordig was, maar die geld wat sy ingooi is van so min waarde, dat het geen impak het om daarmee iets te doen nie, maar dat het vir Jesus sy aandag getrek oor wat hierdie weduwee gedoen het. En hoor wat sê hy daaroor in Markus 12 vers 41 tot 44. Jesus het reg oor die offerkis gaan sit en gekyk hoe die skare hulle geld in die kis gooi. In die proses het baie welgesteldes groot bedrag geld ingegooi. Toe kom daar 'n brandarm weduwee en sy gooi net 2 klein geldstukkies in. Daarop roep Jesus sy disippels na hom toe en sê vir hulle, weet vir seker, hierdie ou weduwee het meer in die offerkis gegooi as al die ander. Julle sien, almal het ingegooi vanuit hulle oorvloed. Maar sy het, arm soos sy is, alles ingegooi wat sy gehad het, alles waarvan sy moes lewe. Sy het alles ingegooi, alles waarvan sy moes lewe. Sy het alles gegee. Ja, ek weet hier gedeelte word baie keer gebruik wanneer mense wil hê jy moet 'n bydrae maak finansieel. Maar vir Jesus het dit meer as finansies hierso gegaan. Dit gaan vir Jesus hierso oor die offer wat hierdie vrou gemaak het. Sy het alles gegee. En hierdie alles wat sy gegee het, het 'n groot impak in haar lewe veroorsaak. Want sy het dalk haar laaste gegee, sy kon dalk, die geld was nie baie veel werd nie, maar dalk kon sy ietsie gekry het, haar laaste ete of so iets. Maar sy gegee het vir God, want sy wil veroffer aan God. Maar ek en jy, wat offer ek en jy? Want die offer behels nie net finansies nie, maar die offer behels ook baie ander aspekte in ons lewe, soos tyd, ons barmhartigheid, ons diens aan God, net mens te wees en 'n impak te maak hier op aarde. En so kan ek aangaan. Maar offer ons aan God met al die aspekte in ons oorvloed, of gee ons werklik alles vir God wat ek het, dat hy gedien en geëer kan word, nie in my oorvloed nie. Dit beteken nie, jy mag nie oorvloed hê nie. Dit beteken, offer ek alles wat ek het aan God. Is hy soveel werd, dat ek my laaste vir hom sal gee? Ek wil jou uitnooi vandag, wil jy nie alles offer aan God nie? Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir hierdie belangrike les van offer, om alles te gee vir u, want u is dit werd, u is belangrik om geoffer, alles op te offer vir u. En ons dankie vir u genade en liefde. Bid ek in Jesus Christus naam. Amen.